Handelinge 15 vers 22 tot 29. Hierna het die apostels en ouderlinge in ooreenstemming met die hele gemeente besluit om manne wat uit eie geleders gekies is, saam met Paulus en Barnabas na Antiochië te stuur. Hulle was Judas, bekend as Barnabas, en Silas, beide leiers onder die broers. Hulle het die volgende skrywe met hulle saamgestuur. Die apostels en ouderlinge, julle broers, aan die broers uit die heidene in Antiochië, Siria en Seleusië gegroet. Aangesien ons gehoor het dat sommige mense wat van ons af gekom het sonder dat ons hulle opdrag gegee het, julle met hulle woorde ontstel en julle gemoedere verwar het, het ons eenparig besluit om manne te kies en na julle te stuur saam met ons geliefde Barnabas en Paulus, mense wat hulle lewens oorgegee het vir die naam van ons Here Jesus Christus. Ons het dus Judas en Silas gestuur en hulle sal hierdie dinge mondeling aan julle bevestig. Die Heilige Gees en ons het daarom besluit om geen verdere las op julle te lê nie behalwe die volgende vereistes bly weg van afgodsoffers van bloed van wat verwrig is en van hoerery as julle julle hiervan weerhou sal julle goed doen laat dit met julle goed gaan Na afloop van die eerste sinode in Jerusalem is die saak afgehandel Die besluit van die vergadering word op skrif gestel en sal in die vorm van 'n brief uitgestuur word na die nuwe Joodse gelowiges daar in Antiochie, Sirië en Seleusië. Die vergadering in Jeruselem is nog altyd 'n vergadering van die gemeentes. Lukas maak dit vir ons duidelik telke male dat dit 'n vergadering is in oorleg met die hele gemeente. Dis 'n kerklike vergadering. Dis nie 'n vergadering net van die apostels of net sommige ouderlinge nie, maar dis die kerk. Dis die kerk wat saamkom, maar dit is dan die apostels en die ouderlinge wat leiding neem in hierdie saak. En daarom is die brief wat uitgestuur word dan ook 'n brief wat in die name van die apostels en die ouderlinge uitgestuur word. Die gemeente is die kerklike vergadering het besluit om saam met die apostels en die ouderlinge uh ook manne uit te stuur manne wat saam met Paulus en Barnabas die brief gaan oorhandig hierdie manne wat uit eie geleedere dit wil sê uit die eie gemeente vandaan kom hierdie manne waarvan hier gepraat word is Judas bekend as Barsabas en die tweede een is Silas byde leiers wat dan 'n uh, belangrike rolle vervul het in die gemeentes. Van Judas weet ons nie veel nie, maar ons weet dat Silas later ook saam met Paulus sendingreise aangepak het. Later hier in hoofstuk 15 lees ons dan ook dat Judas en Silas profete was. Nou goed, so die apostels en die ouderlinge besluit saam met die gemeente Hulle gaan vir Judas en Silas saam met Paulus en Barnabas stuur om hierdie brief aan die heidengemeentes te oorhandig. In hierdie brief wat die sinode uitstuur, is daar dan nou die formele groete boodskap, as ons dit so kan noem aan die begin, maar dit is meer as net om groete oor te dra. Hierdie groete boodskap bevestig vir die nuwe Joodse gelowiges dat hulle werklik steeds beskou word as broers julle broers aan die broers dit word telke male herhaal in ander woorde die sinode die vergadering die jode in Jeruselem die gelowiges vanuit die kerke wil dit vir hulle beklemtoon hulle verseker en hulle vertroos ons sien julle nog as medegelowiges en dan wil die brief ook meer aan hulle kommunikeer as net 'n besluit. Die brief is nie net 'n formele kommunikasie wat die besluit oordra nie. Daar's twee groot bykomende aspekte in hierdie brief. Wat bedoel is om die gelowiges te verseker, wat bedoel is om die gelowiges te vertroos. Dis in 'n sekere sin 'n brief wat baie pastoraal is, herderlik is, liefdevol is. Dis 'n 'n brief vol omgee. Die eerste aspek in die brief wat bedoel is om die gelowige sekerheid te gee, is die feit wat hier in die brief genoem word, die feit dat die vergadering een stemming gehad het. Daar was daar was eensgesindheid in die vergadering veral rondom die besluit om manne te kies en na hulle te stuur saam met ons geliefde Barnabas en Paulus. Daar was nie verdeeldheid met betrekking tot die saak nie. So die gelowiges moet rustig wees hieroor dat daar in die vergadering een stemmigheid was. Natuurlik was daar 'n groot woordestryd met betrekking tot die saak of die heidene wel besny moet word en die seremonies moet onderhou, maar die brief praat nou spesifiek van die gelowiges wat saamstem dat die evangelie van die Here Jesus Christus gaan daaroor dat ons in Christus alleen verlos word sonder ons werke, sonder seremonies. So onder die gelowiges wat wil vashou aan die ware evangelie is daar eenstemmigheid. En en saam met hierdie poging, hierdie eerste aspek in die brief om liefdevol te verseker en te vertroos, sê hulle dan ook ons stuur vir julle die bekende mense Barnabas en Paulus, mense van wie julle weet. Dis mense wat hulle lewens oorgee aan die Here Jesus Christus. Dis mense wat wat omgee vir die koninkryk van die Here. Dis mense wat lief is vir die Here en dis mense wat lief is vir julle ook. Ons stuur ernstige mense na julle toe, leiers na julle toe. En dit is dan Barnabas en Paulus, maar dan ook saam met Judas en Silas, soos ons nou reeds in die vorige verse genoem het. En wat Judas en Silas dan nou ook moet doen? hulle moet nie net die brief oorhandig vir die gemeentes nie. Hulle moet nou ook hierdie dinge mondeling aan hulle bevestig. So, hulle moet 'n poging aanwend om die besluit te verduidelik, te verduidelik wat in die vergadering gebeur het, maar hulle moet ook die die verwarring wat in die gemeente is kalmeer. Jy sien hierdie gemeentes, hierdie nie Joodse gelowiges, hulle is ontstel. Hulle is verwar, hulle gemoederes is verwar. Daar's 'n swaar las op hulle. Hulle het swaar gekry onder die dwaalleer wat in die gemeente ingeslyp het. En Judas en Silas is nou ook spesifiek gestuur om sekerheid weer vir hulle terug te bring in hulle geleedere, om weer hulle gemoedere op te lig en om weer vir hulle die die eensgesindheid van die kerk van Christus te laat verstaan. Dis besonder mooi om die liefde en die pastorale gesindheid van hierdie eerste vergadering in in die brief te sien. Ons kan baie hierby leer in die manier hoe ons met ander gelowiges omgaan. Ons moet besonder sagmoedig en geduldig wees met gelowiges wat verward en belas is deur er dwaalleer. Ons moet hulle verseker van die Here se liefde en die feit dat hulle ons medegelowige broers en susters is. Die tweede aspek in die brief wat nou bedoel is om die gelowiges te verseker en te vertroos is hierdie pragtige vers in vers 28. Die feit dat die besluit geneem is in oorleg met die Heilige Gees, die Heilige Gees en ons het besluit en dan volg die besluit hierna. Hierdie is nie sommer net 'n besluit van 'n klomp mense nie. Die Heilige Gees en ons het besluit. Hoe hoe kan die vergadering so iets sê? Hoe kan 'n vergadering, 'n kerklike vergadering ooit sê die Heilige Gees en ons het besluit? Wel? Dis hoekom dit so belangrik is dat ons moes lees in die vorige verse hoe die vergadering verloop het. Want jy het gesien in die vergadering, hulle het geluister na die getuienis van Petrus, wat 'n apostel is, en toe ook geluister na die verhale van die apostels Paulus en Barnabas en al drie hierdie broers kon getuig dat hulle die Heilige Gees se werk onder die heidene gesien het. En dan, baie belangrik, het nog 'n apostel, Jakobus, het die dinge wat in die vergadering gesê is gemeet en geweg teenoor die skrifgetuienis. En hulle bevinding was dat die woord inderdaad getuig daarvan dat die belofte van verlossing ook uitgestuur word na die heidene. So Elke kerklike vergadering kan nie sommer so sê dat hulle 'n besluit geneem het in ooreenstemming met die Heilige Gees nie. Dit is nie iets wat jy sommer net kan sê net omdat 'n klomp kerke bymekaar is nie. 'n Kerklike vergadering kan net sê die Heilige Gees en ons het besluit as die getuienis van die Heilige Gees met betrekking tot 'n saak baie duidelik is en as die besluit wat geneem is in ooreenstemming is met die skrif. Anders kan ons hoegenaamd nie sê die Heilige Gees en ons het besluit nie. Nou goed, uiteindelik teen die einde van die brief word die besluit van die vergadering dan gekommunikeer. Dit word hier verwoord as vereistes en nie opdragte nie. Dit word verwoord as vereistes, met ander woorde, die vergadering beklemtoon die feit vir die gelowiges vir die nuwe Joodse gelowiges dat hulle nie onder die juk van die wet is nie dat daar nie nou by komende opdragte op hulle gelê word wat die Here nie self vir hulle beveel nie. Hulle gewetens word nie deur die vergadering gebind nie. Maar daar is tog wel vereistes, maar dit is morele vereistes wat God self daar geplaas het. Morele vereistes om weg te bly van afgodsoffers en alles wat daarmee te maak het. So saam met die morele vereistes om weg te bly van afgodsoffers en afgodsdienste en en die afgodslewestyl moet die nie-Joodse gelowiges dan ook onthou dat hulle vry is in Christus, maar dat hulle nie hulle vryheid moet misbruik en hulle Joodse medemens moet verontreg deur deur uh, te meng met uh, mense of aspekte van die samelewing waar daar offers afgodsoffers gebring word of waar daar diere is wat verwurg is of bloedby betrokke is ensewoons nie. So jy is vry in Christus, kommunikeer hulle en dit het ons alreeds in die vorige saamles video gehoor. Vry in Christus, maar moed dit nie misbruik nie. Romeine 14 Vader gee ons asseblief aan hierdie dag ook sekerheid van ons saligheid. Geef vir ons medebroers en susters wat ons versterk en bemoedig. Maak van ons ook mense wat ons medegelowiges in liefde bystaan. Geef dat ons ouderlinge en ons kerklyke vergaderings besluite sal neem in ooreenstemming met u woord en gees. Amen.